Hallo, baie welkom by vanaand se uitsending van Fokus. Ek is Lenet Fransis Peren. Bietjie later in die program vertel ons hoe 'n jong man sy eie sakeonderneming begin het. Diamantdelwers in Namakwaland en die Richtersveld sukkel al jare om permitte te kry om wettig op ou diamantmyne te delf, maar hulle pleidooie val op dowe ore. Intussen word die delfvelde deur buitelanders beset en plaaslike delwers omtrent verjaag. Inwoners van die kusdorp Port Nolloth meen die ekonomie van hul dorp is vir jare deur diamantdelwery bevoordeel, maar in die jongste tyd is die dorp byna in verval. Die verslag van Keith Suister. Ons het hier in Port Nolloth met belanghebbendes en gemeenskapsleiers kom gesels om te hoor hoe permitte vir diamantdelwers in hierdie omgewing die ekonomie van 'n dorp soos Port Nolloth byvoorbeeld kan bevorder. Die dorp is in verval, sê gemeenskapsleiers, en as permitte vir diamantdelwers gegee kan word, kan dit help om die ekonomie en die gesindheid van mense baie meer te verlig. Dancing is 'n jarelange inwoner en sakeman op Port Nolloth. Hy meen die plaaslike en nasionale regering moes baie lankal daadwerklik ingegryp het om die gemeenskappe hier by te staan. Mr. Singh, you've been around in the Richtersveld area, in the Namakwaland area for quite a while. Illegal diamond mining has escalated now to a sense that it's being run and operated by mostly foreigners. What should have been done to help local diamond miners that have been mining here for years to be able to have permits, which they've been fighting for a very long time? Well, firstly, it is the responsibility of government at all three spheres, national government, provincial government and local government, to ensure that besides service delivery, they look at an integrated development planning which looks at all the available opportunities in the area. If you look at the Namakwaland area, Richtersveld municipality in particular, there are various drivers, mainly 4 drivers for economic development. One, having the World Heritage Site at the Richtersveld National Park gives opportunities for major tourism development. Then you got the coastline, as you see here, that is gives great potential for mariculture development and fishing. And then you've got the mining. Basically right all the way from the Orange River mouth to Groenspoeg River in the Northern Cape area. The land is diamond bearing. Now, unfortunately, you had a government that has been giving pieces of paper called mining permits to major companies who did not really look at the future and post-mining, where in terms of the Mineral Act, the major houses are supposed to have a social and labor plan. The social labor plan is supposed to assist the local communities in development. Now, if government had looked at the integrated development plan of the municipality, you'll find that small-scale mining or artisanal mining is part of it. All needed to be done is to legalize it by issuing permits to small-scale groups of peoples and roping in the major industries and getting them to assist in removing overburden and such like, providing security and helping the people to grow. By failing to legalize the industry, they are promoting illegal mining. And if it is legalized, then you will not have the groups of foreigners coming in, because then you will require a permit to be able to mine. And in the absence of that, you've got the foreigners coming. Now, what has happened? Recently, with the illegal mining activities in the area, there was an economic boost in the area. Today, I've been going around to some of the shops and asking them, how is the business? How was it 2 months ago and how's it now? The business has dropped down to 40% of what it was 2 months ago. It just shows that if the industry is legalized, it shows that there will be economic development. It will be better for local authority. A legal business, even the people working will have to then reflect the income, have financial statements. SARS will be benefiting, government will be benefiting. So all needs to be done is government needs to take action, the proper action. There needs to be political will. There needs to be drivers that would drive it and assist the communities. People want to work. They want to work. But the opportunities are not there. The pieces of paper are not there for them to be able to work. Esmeralda Losper is 'n gemeenskapaktivis wat nou jarelang vir delwers permitte veg. Hulle word sedert 2018 van bakboord na stuurboord gestuur.
Maar daar gebeur vandag nog steeds niks. Onze storie kom nou al 'n paar jaar gelede kom onze storie aan. 2018 het DMR begin engage met ons plaaslike gemeenskappe in Namakwaland, die verskillende dorpe in Namakwaland. Ek was op daai stadium was ek nog steeds baie betrokke in artisanal mining en hulle het met ons 'n meeting gekom hou en vir ons gesê hulle wil ons graag voorstel aan die Samasamas in Kimberley. En hulle het ons voorgestel aan Lisa Lou en aan Lucky Sekoe, sodat ons kan die mense vir ons raad en advies kan gee. Wat is die stappe om te volg dat ons ook kan 'n permit kry? Hulle het vir ons gesê Esmeralda, ons het klaar met die plaaslike mynhuise gepraat. Al wat julle moet doen, julle moet kou opstig. Julle moet kou opstig 10 persone in 'n groep. En ons het klaar met die mynhuise gepraat en dan moet julle net die areas identifiseer en so gaan ons vir julle help. Intussen was daar baie vergaderings met DMR gehou in Springbok, onder andere met die streekvoorsitter Pieter Swarts. Ons het 'n ooreenkoms geteken waarin hulle skuldig gemaak het om te sê dat ons gaan op daai stadium 2018-2019 het ons in Sandkop gemyn. En hulle het gesê Esmeralda en die ander leiers, julle teken hierdie ooreenkoms, ons gaan alles in ons vermoë doen om julle wettig te maak. Hulle het so ver gegaan op Sandkop dat hulle vir ons kom waterpype aangelê het. Godfrey Olifant was hier, Gwedi Mantashe was hier, die minister van minerale en energie was hier. Hy het so ver gegaan om na ons plaaslike radiostasie toe te gaan om te verbind aan hierdie belofte om ons wettig te maak. Niks, soos ek vandag hier staan, het niks gerealiseer nie. Nadat ons die meeting, of kom ek sê die ooreenkoms gesluit het met DMR, het die myn toegemaak, het was Desember. En hulle het vir ons gesê, ons maak die 7de Januarie oop, toe ons die 7de Januarie terug gaan myn toe is die hele polisie daar. Die kontrak was van die tafel afgeskrap, meneer Pieter Swarts was nêrens te kry nie, telefonies, het ons probeer om in verbinding met hom te tree, niks het gerealiseer nie. Nou so baie dinge het intussen gebeur, intussen wat ons nou wag vir om 'n permit te kry, was ons mense doodgeskiet in die myne. Ek dink aan hierdie spesifieke jong ouetjie, Ronaldo Joseph, hy is koelbloedig doodgeskiet van wetteskolle, niemand is gearresteer nie. En dit is die goed wat ongelukkigheid en aggressie by 'n mens opwek. Want die polisie trek net hulle skouers op. En 2 ouens het doodgeval in Kleinsep. Niemand kan verslag doen nie. So daar is so baie uitdagings. En ek dink dat om artisanal miners wettig te kry is baie eenvoudig. Die DMR moet net na ons toe kom en sê, daar is 'n stukkie grond vir julle, ons gee dit vir julle as gemeenskap. Baie dinge gaan uitgeskakel word, soos kriminele oortredings, diefstal. Dit gaan 'n groot inspuiting in ons dorp se ekonomie het. So van my kant af kan ek net sê dit is tragies, dit is hartverskeurend wat in ons plaaslike dorpe aangaan. James Magas woon ook jarelang op Port Nolloth en is 'n gemeenskapsleier. Hy sê hulle verstaan en ken diamante. Wat voel jy as daar permitte was, wat se inspuiting kon dit vir die gemeenskap en vir omgewing gewees het nou amper 10 jaar later? Absoluut geweldig baie ontwikkeling, want die mense van Port Nolloth of van die Richtersveld is diamantmense en nie net van die Oranje rivier tot by die Groen rivier, is almal diamantmense wat verstaan van diamante. Wat ons dan nou eintlik nodig gehad het, is permitte. En indien ons permitte sou gehad het voor die tyd, was die illegal of onwettige mense van buite sou nie nodig gewees het as ons mense permitte gehad het nie. En ons sou die ontwikkeling wat daar is minimaal mense wat opgelei word in Port Nolloth. As gevolg van die feit dat daar is nie eintlik 'n agtergrond vir wat ons wil doen nie. Ons weet wat ons wil doen, maar ons het eerstens permitte nodig en dan die ontwikkeling van die diamante en so meer. Daar's baie groot voordele wat vir ons wag in die toekoms, indien ons net 'n permit sou kry.
Net hierna deel 2 van Keith Suister se verslag en hy kyk terug na die lewensverliese tydens die jarelange diamantdelwery. Bly by ons. Welkom terug by Fokus. Verskeie voorvalle waarin delwers hul lewens verloor het oor die jare plaasgevind. Een van die tragiese voorvalle was by die bontekoemyn by Springbok, waar meer as 10 delwers in 2012 toegeval het. Sedertdien beklei aktiviste en gemeenskapsleiers hard vir permitte om delwers te bevoordeel. Die bontekoe diamantmyne bydekant Springbok het nou in 'n klein dorpie ontaard. Hier is honderde sogenaamde onwettige diamantdelwers wat vir diamante hier soek. Al wat hierdie mense vra is vir permitte om die delwery wettig te kan doen. Op Hondeklip Baai ontmoet ons vir David Marcus. Hy kom ook nou al vir jare aan met die geveg vir permitte. David meen dis onregverdig dat die plaaslike mense nie uit hul eie grond kan baat vind en verryk word nie. David, is nou vir baie jare dat jy aktivis is vir die regte van diamantdelwers, plaaslike diamantdelwers in Namakwaland en in Richtersveld. Oor die jare, wat is die kanse dat hierdie delwers permitte kan kry om wettig te kan delf? Want dit was hulle grootste begeerte oor jare. Wat het oor die tyd gebeur? Is daar enige kans nou nog? Jy praat nou van 'n kat se kans. Die kat is dood. Die kat se kans is dood. So die kat is eintlik tegnies gesproke dood, want die regering van die dag, as hy in die klein stukkie elite, as hulle sakke kan volprop, hoekom dan nou nie? Ten koste van die ander man. Nou ons is van die grond en ons is gebore op die grond. Want toe moet ons nou hiervan verder gaan. En enige regering wat nie gaan toelaat dat die mense kan eet op die land van sy geboorte nie, moet 'n swak regering wees. Nou ek weet nie hoe van 'n councilor se kant af, hoe ons so 'n regering kan endorse wat nie toelaat dat ons mense mag eet nie. Ek dink in 2012, David, het jy vir my iewers net by die dorp, by die Hondeklip Baai gesê dat die kos is onder die grond en ons mense moet dit net ontgin. Is die kos nog steeds beskikbaar vir mense om te ontgin, of hoe lyk die situasie nou? Kom ons wees eerlik met mekaar saam. Ons mense probeer om permitte in die hande te kry. Maar die wet is nie armmansvriendelik nie. Die wet is geskryf deur die mynbase. En vir die afgelope jare vanaf 94 is daar net nooit transformasie in die mynboubedryf nie. En die regering homself het nie die apatie en die lus om ons mense vorentoe te vat nie. Dit kan nie rocket science wees om te besef dat die regering het nie die wil om ons arme mense vorentoe te vat nie. En gegee dit, het ons mense nog net nooit permits gekry nie. En die permits homself, die regte is in die hande van die mynbase, of het nou de Beers is of het Anglo-Americans is, maar dit is nie vir ons arme mense gebeskore nie. Jy is nou 'n raadslid in die Kamiesberg munisipaliteit vir die Mynersparty. Wat 'n rol kan jy speel om te verseker dat diamantdelwers in die Kamiesberg omgewing en dalk miskien in ander gebiede 'n beter kans het om amper 'n kans op oorlewing of 'n kans vir 'n permit om wettig te kan werk? Wat is dit daar wat julle doen, wat jy as raadslid kan doen? Right. Dis belangrik dat ons het nie meer 'n keuse en ons het nie 'n opsie nie om saam met die huidige myneienaars te kan werk. Want as ons nie dit gaan doen nie, dan sit ons in elk geval op ground zero. Want op hierdie stadium kan ons die permits kry net vir 'n aansoek vir 'n arme man, en die armstes van die armes, is dit 'n enorme klomp geld net om 'n aansoek te kan doen. En dit bring ons weer terug na die unequal society wat ons huidiglik in lewe. Wat verskriklik is, en dis net moeilik om hier vanaf verder en vorentoe te kan gaan. Want as jy nie geld het nie, dan kan jy in elk geval nêrens gaan nie. So ons het 'n partnership met private investors nodig. Kyk, daar is investors op hierdie stadium wat bereid is om te kan kom. Die struikelblok is dat
Die wetgewing is nie so geskryf om vir 'n artisanal miner, 'n man met 'n pik en graaf, want hulle is gemechanized. Wat sou beteken nou, als word deur masjinerie gesit en ons mense wat in elk geval moeilik het om 'n pik en 'n graaf ewens te kan bekom en vir dit met 'n sif. So daai wette is nie daar vir ons nie. Maar ons is die mense wat op die einde van die dag die regering moet endorse en vorentoe vat om te sê luister, die praat namens ons, maar hulle doen op die einde van die dag vir ons niks. Die groot probleem is dat ons mense werk nie as 'n eenheid saam nie. As ek praat van 'n eenheid, sou ek praat as 'n liggaam, right? Want jou kop en jou lyf is totaal en al apart van mekaar af. So daar's 'n apartheid system, want jy kan reg dink, maar jy kan nie reg optree nie. Wat sou beteken nou? Mense is letterlik honger, mense loop slaap, maar is asof hulle se hande is agter hulle rug vasgemaak. Hulle mag nie eet nie. Nou, wat is dit nou? Mind you, dit is dieselfde mense wat dan vir die party loop instem, wat in elk geval nie vir hulle enigstens 'n voordeel gee nie. Wat hulle goed kan doen, is hierdie EPWP-projekte. Dit hou jou besig, maar jy kom nêrens nie. It's like being in a rocking chair. Die Departement van Minerale Bronne en Energie se woordvoerder, Johannes Mokobane, sê hulle het reeds permitte vir verskeie klein mynergroepe landwyd uitgereik en is nog besig met die ander permitte. Bly ingeskakel, net hierna vertel ons jou van 'n besonderse jong man. Hy het met net R1000 sy eie besigheid begin. Bly by ons. 'n Jong man van Gauteng het te midde van hoë werkloosheid, veral onder jong mense, 'n plan gemaak. Gonswe Selashwe het reeds in graad 11 vir die eerste keer aan 'n entrepreneurskompetisie deelgeneem. Hoewel hy nie suksesvol was nie, het dit hom wel aangespoor. Gonswe het besef dat sy hulp aan sy grootouers met die plant en verkoop van groente en vrugte en die konfyt wat hulle maak, 'n werksgeleentheid kan skep. Jolien Reed vertel sy storie. Die hoë werkloosheidssyfer van bo 35% in Orange Farm suid van Johannesburg was meer as genoeg vir die eienaar van All Day Jam, Gonsie Solache, te dryf om vir homself 'n beter toekoms te skep. Gonsie vertel hoe hy na matriek geld gespaar het om vir hom 'n paar tikkies te koop om sy Pantsula dansdrome te vervul, maar hy het geweet dat dit nie volhoubaar sou wees nie. Een middag nadat hy sy voete moeg geloop het, kon hy ook nie sy hongerte stuit nie. With my grandfather, we would go to the garden to farm. Then after our harvest, we would take our raw materials at home. Then my grandmother would do jam for us. So I grew up eating jam. Like on that day, man, I was so angry that how can granny give me jam? And I was expecting pap, a decent meal. Then I went to eat, but then that day it was so nice. It was the best days where I've tasted this jam. Van die begin af, my skoonma het die jam gemaakt. Toe leer ek van haar af om die jam te maak. Toe kry ek 'n kans hier om die melon te plant en ek het perskes en appelbome daar. Toe maak ek, gaan dan sommer aan met die jammakkery. Dan Gonsie volg my altyd. Een dag hy vra my, want ek sal sommer baie van dit kook en sit dit daar en enige iemand wat in die huis inkom, dan gee ek vir hom haar net vir my halen. Dus een dag sê Gonsie, ouma, hoekom het jy nie besig het gemaakt met die jam van jou? Want jy gee mense sommer my halen. Hoekom maak jy nie die besigheid van dit nie? Dus ek, nee, vat dit. Als jy wil die besigheid maak, vat dit. Ek sal jou leer. Ons het van daaraf begin. Met 'n skrale R1000 wat hy gespaar het, het hy sy besigheid begin. One of my good friends from high school assisted me with the first design that we made.
we went to print in Johannesburg. Then I started to sell. Then I bought tomatoes because we didn't have tomatoes at that time from our harvest, but we had yellow melons. Then I used the yellow melons that were at home to manufacture. Then that's how I started. Hy werk op hom eie. Hy het 2 mense wat hom help het, mense maar as ons van die kokery afpraat, hy wil kokery homself doen. Hy is perfect. Hy maak tamatie, peer, geel watlemoen en perske konfyt wat hy aan plaaslike inwoners verkoop. Onlangs het hy 'n kompetisie gewen en het met die prysgeld nuwe toerusting gekoop wat sy vervaardigingsproses makliker sal maak. So in that way, we would produce 1,000 units in a month, of which it took us a long time to produce the jam. But then that was one of the red tapes that stopped us from going to retail because they expecting larger quantities. But then now having these machineries, it has increased our capacity to making 1,000 units in a week. Die jong man het sy Pantsula danser vriende ingetrek om hom te help om sy konfyt te verkoop en hulle verdien 'n kommissie. Now I'm taking the Pantsulas to the robots, and whenever they sell our product, they gain commission from that. So they no longer just dependent on the people throwing money on the robots. And when we go to the places like Sentin, they also get gigs. There are side gigs whereby they get invited. Instead of just working for all day jam, they get other gigs whereby they can go and perform there. So we have our staff that we have employed at the garden, at the facility, and we are creating another job opportunity for those guys at the robot. It makes me feel very proud. It makes me really happy. Ek is altyd opgewond. Daarom ek is altyd bly as ek hom net so sien. Ek sê my kind, jy gaan verder. Jy gaan bietjie ver en ver. Ja, ek is altyd trots aan hom. Let's start taking the knowledge that our grandparents are teaching us, because they have a lot of skills that we can grab from them, that we can learn from them, in order for us to start creating our own businesses out of those skills. Die soetsmaak van sukses en ons nog maar begin daar. Dankie vir die saamkyk vanaand. Onthou, al die Fokus uitsendings is steeds op YouTube beskikbaar. Al wat jy moet doen is om by ons aan te sluit elke Vrydag aand om 8:30 as ons weer op ons pos op SABC 2 en dan ook om 6 op DTT. Ons groet dan tot volgende week. Dankie dat jy saam gekyk het. Lekker naweek vorentoe. Totsiens.